Ons driemaal heilige God, Vader, Zoon en Heilige Geest, aan U wat die eeuwige en die almachtige God is, U wat die skipper van hemel en aarde is, U wat die lotgevallen van volkeren en enkelingen bepaalt, maar U wat ook in die grote almacht is, nie net sorg voor die ganse heelal nie, maar tot voor die kleinste wurmpie in die veld. Aan U wil ons vanmorgen lof en dank en eer brengen, omdat U groot en goed is, en omdat U voor ons goed is. Heer, hoe sal ons U ooit genoeg kan danken, dat U wat die almachtige God is, voor ons ook gesorg het dwars deur hierdie tyd wat ons in die oorgrensoperasie was. Hoe sal ons U ooit genoeg kan danken, Heer, dat U ons gebede verhoor het? Baie keer, ons belei, Heer, het ons nie eens voor die tyd gebid. En toch het ons geweet toe ons nie nood was, waar ons kracht en waar ons hulp lê. Ons wil vir U baie dankie sê, Heer, dat U vir ons veilig gelei het, toe die mieks oor ons heen gevlieg het, toe daar bomme gebars het, toe daar gevaar ons op die pad bedreig het. Ons wil vir U baie dankie sê, Heer, dat U ons bewaar het van siekte, van dood. Ons wil vir U baie dankie sê, dat U vir ons gezondheid en kracht gegee, dat U vir ons gebring het op U, oomblik voordat ons huis toe gaan. Ons dankie, Heere, dat U ook met ons dierbares was. Ons dankie dat hulle ook angstig wag op ons terugkom. Ons dankie vir hulle gebede, en ons dankie vir hulle liefde wat ook vir ons kon dra deur hierdie tyd. En ons wil vra, Heere, dat U vir ons ryklik sal seën, ook op ons padhuis toe. Die ons nog verder sal bewaak, dat die ons sal verenig met hulle wat vir ons lief en dierbaar is, dat daar vreugde en blydskap sal wees, omdat U ons God is. Maar Heere, die meeste van alles wil ons vir U dankie sê, dat U ook ons verlosser is, dat U bereid was om te sterwe aan die kruis vir ons sondes, sodat ons kan lewe. As ons dan so makkelijk kan vergeet, soos hier die ander 9, Heere, help vir ons om nie te vergeet nie, maar dat ons ook in dankbaarheid vir U sal dankie sê, wanneer ons thuis kom, en dat ons sal dankie sê, dier ons lewe, dier ons woorde, dier ons optrede. Ons sê vir U baie dankie, Heere, vir elkeen wat meegewerk het, om ook die zwaar kry ligter te maak. Ons sê vir U dankie sê, Heere, dat ons nou kan terugkyk en sê, al was dit ook hoe moeilik, en al was dit ook hoe zwaar, en al het ook gelyk asof hierdie 3 maande en 2 maande nooit sal verbygaan nie, dan is ons nou gekom aan die einde van hierdie pad. En as ons nou vandag en morgen hier vandaan gaan, Heere, dankie, dat U wat die Almagtige is, U wat ons Vader is, ons aan U al die lof en die dank en die eer en die heerlijkheid kan toebring, nou en morgen, tot in alle eeuwigheid. In die naam van Jesus. Amen.